Ek is Willem de Klerk. Ons boer in die Yuki omgewing. Ons boer op die plaas Benderag. Ons boer met mielies, ons boer met aardappels, beeste en wild. Ons plant hoofsaaklik geel mielies. Van Pannar plant ons 3P912PW wat 'n baie kort groeier is en wat baie mooi inpas. En dan plant ons 'n 4R528R en dan is daar 'n nuwe ene wat ons nou begin plant het in die proewe. 4P932 PW waaroor ons baie opgewonde is. Dit lyk of daai mielie baie goed gaan doen. Ons sal nou eers die proewe stroop en dan gaan 'n ou sien hoe hy vaar. Maar ek hou baie van die 3P912 in die sin van hy groei baie kort. Dis 'n mielie wat baie uitdagings kan hanteer in die sin van staan vermoë is hy baie goed. Ons kry ongelooflike bergwinde in Mei, Junie en Julie maand. Teen daai tyd is daai mielie gewoonlik reg en ons kan hom dan vinnig afhaal van die lande af. Waar die 4R528 vir ons baie goed is, is 'n baie sterk saailing. Ons plant hom gewoonlik vroeg in die seisoen omdat die saailing eintlik baie sterk is. Al is die gronde baie koud, kry ons nog steeds goeie ontkieming en wat vir ons goeie plante stand dan nou gee. En ek moet sê, Pannar lewer vir ons 'n goeie diens deur ons verteenwoordiger. Ek sê altyd 'n boer glo 'n boer, maar 'n boer glo nie maklik 'n rep nie. Gelukkig is Eugene ook 'n boer. So Eugene Maree is ons verteenwoordiger van Pannar en hy hou vir ons, kan ek maar sê, op die bol. Hy sal altyd vir ons laat weet van nuwe variëteite wat besig is om te ontwikkel en wat besig is om uit te kom en wat hy dink kan goed inpas in ons omgewing. Dis nie vir hom te veel moeite om gou-gou in planttyd uit te slaan en net 'n paar sakkies saad te bring nie. As ons uit saad uit sou hardloop, is dit vir hom niks om van Bloemfontein af te ry en vir ons saad te bring nie. Dis vir ons lekker om met 'n maatskappy te werk wat vir ons omgee. Dis vir ons lekker om met eerbare en betroubare mense te werk. Mense wat jy enige tyd kan skakel om vir jou te help in wat jy ook al nodig het. Het sy saad, het sy raad, is dit lekker om altyd op Eugene en Pannar se nommer te druk.